Goeiedag en hartlik welkom by hierdie episode van Agri Monitor. Ek is Elvira Hatting en ek kuier saam met julle in hierdie landbouprogram. Nou in vandag se Plaas Toe-segment kuier ons by die Kalkrand-boerevereniging se voorsitter, Boesman Lambrechts. Nou hy vertel vir ons nou vir die geskiedenis van hierdie boerevereniging wat nou ook vanjaar die NLE Agri braai gehuisves het. Dan in 'n nuusgesprek val die fokus op water in 'n droë land soos Namibië. Nou ons kyk eers na die vieringe van die Wêreldvoedseldag waar dan nou ook oor die kosbaarheid van water gepraat is. Minister Calle Schlettwein brei dan nou ook uit tydens die eerste streeksimposium in die noord-oostelike dele van die land oor water. Ons hoop julle kuier lekker saam. Funding part of it and the risk aspects that are related to the potato production is also commodities with less water, while ensuring that water is distributed equally. Our aquatic food systems are preserved and nobody is left behind. Director of Ceremonies, ladies and gentlemen, water is a precious life-giving and finite resource. We cannot speak of food without water. The statement, no water, no life, can never be overemphasized, particularly for us who live in a dry country. We know the meaning of water scarcity because water shortages and droughts are natural occurrence in our lives. Our country's rainfall patterns are highly variable and extremely unpredictable, making water resource management a serious challenge. Namibia as a country is highly vulnerable to the effects of climate change, and we are naturally prone to droughts and floods. In 2019, the country endured one of the most severe droughts in decades. Once again this year, we find ourselves grappling with drought conditions due to insufficient rainfall during the 2022-2023 rain season. The overarching issue of water supply is of significant concern across many regions of this country, whereby many rain-fed water catchments have limited water, while some have completely dried up. The agricultural sector consumes about 75% of water in this country, with the commercial agricultural sector being the largest consumer, while the communal farmers being the least. Namibian communal agricultural practices are heavily dependent on rain, which has become a challenge in recent years due to its variability and scarcity. Water in itself has enormous and understated values to households, food production, cultural activities, provision of health, education, economic activities, and the maintenance of natural environment. We further need to fully understand the increasing pressure on our freshwater resources to be able to safeguard this critical resource for the benefit of everyone. If we mismatch water demand to the available water resources, we run the risk of depleting our resource faster than expected. Risk missing many sustainable development goal targets, such as the alleviation of poverty, access to public health, access to education, protection of the environment, and ensuring water and sanitation for all. We therefore need to rededicate our efforts towards safeguarding our water resources, exploring non-conventional water sources such as water reuse, seawater desalination, rainwater harvesting, implement water conservation and demand management measures, promoting water use efficiency in our houses. I want to put emphasis on the importance that all of us, all sectors, must be part of the discussion about water. And the reason is a simple one. I think the learners have brought that message.
There is no life possible without water. You will die if you have no water. There is no livelihood possible without water. There is no development possible without water. Water, together with energy, are probably or certainly the most important principal enablers for development. If we neglect them, we can kiss goodbye development. We can kiss goodbye a good life. In fact, we can kiss goodbye life itself. It is so important that we all stand together in our efforts to manage and utilize water sustainably, that it is there for those that come after us. It would be extremely unfair and selfish and greedy if we use up that resource and leave nothing for the future. And that is our task, to be sustainable, to be having the necessary resilience, and that is based on knowledge on how we deal with many complex problems that are in the water. And that is why our theme, Water and Sanitation for All, achieving sustainability and security. Now those two terms, sustainability and security, are the key. We must use what we have, and there's nothing wrong with using water. There is nothing wrong with it. It is actually good. But you must not overuse it, and you must not misuse it, and you must not pollute it, and you must not waste it. Because if you do that, the security of that supply is threatened. It will be disrupted, and there will be times when there is no water or very limited water. And that has very, very harmful ripple effects into our way of life, in our way of doing business, in our way of being. Namibia, yes, it's true. It is in fact the driest sub-Saharan country. And we have to face very specific and daunting challenges to ensure water supply security for all. Now this has been worsened, and the region is experiencing it. We have discussed it in Cabinet, and we have again reiterated the importance to make Namibia a water resilient country, but also a food self-sufficient country, for which we need water. It's actually the way around. We should not try to be food self-sufficient without being water resilient. We have to be first sure that the water is there, then we can tackle the usages of water for irrigation. So it is now a priority, as it has been in the past. Not only the livelihoods are threatened, but also the national economy is severely affected by prevailing negative climatic circumstances. You can imagine, and we can give you the figures, as from 2006 around, because of the perpetual droughts, the agricultural sector's contribution to GDP was declining from a percentage of close to 10% to a percentage of just below 4%. Now that climatical change is one of the factors that's caused that decline. There are other factors too. But we have turned it around. It is now growing. And I think the awareness about water, the better availability of water is a contributing factor that agriculture can grow. And it should grow. We have to tackle increasing population and sustained economic growth in a variable and more extreme climate pattern. Now, climate change impacts call for innovative approaches, for sound principles, for a clear strategy to improve water use efficiency, reduce and prevent pollution, foster integrated management, and the Ministry, we will continue to explore new water supply development options
to ensure water security nationally, but also locally and regionally. When we say nationally, we mean for all. Ons is hier by die NLE Agri braai vir 2023 en ons kuier op Mariental en by my is die man van die Kalkrand-boerevereniging, Boesman Lambrechts. Hallo Boesman. Goeiemôre. Kom ons begin by jou boerevereniging. Hoeveel lede is julle? Weet julle, ons is Kalkrand-boerevereniging was klein in getal gewees. Ons het lekker gegroei die laaste jaar of 2. Ja. En ons is so 54 lede. Waarvan ons nou 'n goeie getal dames ingekry het as bylede. Ja. Wat nou vir ons vandag sien op hierdie week sien ons die waarde van wat die dames tot die affære kan toevoeg. Omdat hulle beter braai as die mans. Nee, oor die braai nie, maar oor die organisering en die boekhouwerke. Ja. En nee, ons is baie trots op ons span. Ons het ek het altyd gesê, vir my kinders gesê, dat deelname is alles. Wen is 'n bonus. Ja. En ek het vir die vorige deelnemers altyd gespot en gesê, luister julle, neem deel, moet toch net nie wen nie. Nou ja, toe het ons nou hierdie jaar, laas jaar deelgeneem met 'n nuwe span en hulle maak toe nou nie 'n grap daarvan nie. Toe wen jy weer Hulle wen van die A tot by D, alles. Nou ja, en nou is ons hierso, ons bied dit aan, hard gewerk, al die dinge mooi loop mooi vlot. So ons is baie dankbaar. Boesman, wat 'n omtrek dek die Kalkrand-boerevereniging? Kalkrand-boerevereniging, ons is so in 2 lede, die pad Mariental Reeuwort deel ons boerevereniging area in 2. So ons het 'n harde veld area, dus So die een kant 'n bietjie wes, Maldeese kant toe, so toe halfpad Maldee toe. Ja. En dan grens ons aan die ooste kant aan Oelenors. En ons grens 'n stukkie aan die Stamprie boerevereniging. Ja. En ons so ons is so ja, ek het nou nie die area kan lekker sê nie, maar Ja, maar ek wil dus 'n dekke groot lekker gebied. groot area, boerdery area. Die ou dorpie het mos nou nie meer by ekonomie nie. Ja. So maar ons het doen veilings bied ons aan. Waar's dit? Op Boesman, Kalkrand. op Kalkrand. Het ons baie mooi en netjies veilings opset. Wat aan die een kant doen ons al vir baie jare, vir seker 33 jaar kleinveeveilings vir NLA, wat deur NLA by Ponko Kennedy. Ja. Hy het dit begin en toe het ons later oorgegaan. Gert van Wyk hulle bied dit nou aan. Ja. En dat is vir die laaste klompie jare het ons 'n beeskomponent ingebring met baie netjies krale van WLA, Windhoek Livestock. Ja. So ons elke so 1 maand het ons 'n beesveiling en die volgende maand ons 'n kleinveeveiling. Ons getalle het 'n bietjie afgeneem, wat 'n bietjie gekrimp, Ja. want ons het 'n paar uitdagings wat Maar dis iets wat ek nou spesifiek vir jou wil vra. Jy het nou, toe ons begin gesels het jy genoem, die aantal lede van die boerevereniging het gegroei. Maar dit is swaar daar buite. Ek wil, soos jy nou gesê het, jy het uitdagings en goed. Hoekom sou jy sê sal die lede dan nog groei? Enerzijds dink ek moet 'n man dit toeskryf aan bietjie organisering seker 'n bietjie en dan die volgende is daar 'n klompie jong boere wat bykom. Maar wat jy nou sê is dat ons deur moeilike tye gegaan het van 2018 af. 19 seker die droogte van die droogtes en dan het ons hulle sê in die boeretaal dit vat 3 goeie jare om 'n slegte jaar op te neem. En ons het nou nie daai 3 jaar gevind nie, so ons het nou weer in 'n rampdroogte soos nou nie seker nie soortgelyk aan 2019 nie, maar ons het Want daai herstel was nog nooit daar nie. Daai herstel was baie kort, baie min
En dan het ons 'n klompie uitdagings met wat ons nou met pryse het. Ja. Buiten ek dink ons inkomste vir boere is seker nou so Minder as 'n joernalis. ja, nee, kyk, ons het seker so 30% minder inkomste. Ek het nou die statistiek gelees wat hulle sê ons in 2018 se kalwerprys. Ja. En die kalwerprys wat ons nou het is so rondom 28.50 daarom. So. Maar in die tydperk het ons boerderyuitgawes en al hierdie goed is met 47% Ja, geklim. gestyg nee, ja. So ons is in 'n baie swakker posisie as wat ons byvoorbeeld in 2017 was. Ja. En dis uitdagend so ons moet nou soos ons tema sê boer maak 'n plan. Ja. En ons moet 'n paar planne nou maak om die waar deur die drif te streef. Ja. En dan is die voorspellings was nou nie ten Die gunste nie. positief, ja. So ja, lê vir ons maar wat ons is ons kom deur generasies. Ja. Hoe lank is jy al 'n boer, Boesman? As jy nog altyd deel van Kalkrand? Ek was ja, kyk, ek is nou al my oupa grootjie het op die plaas Koep Ja. het hulle so ons is nou al so 120 jaar as familie in die Kalkrand omgewing. Yes. So my pa het so dus maar generasies kom, my oupa grootjie het gekom. Ja. My oupa was nou nie so seer 'n boer nie, hy was meer 'n naweekboer en so. Ja. En toe het my pa weer gekom vat Jan Lambrechts en toe is ek en my broer is nou saam daar. Ja. So ons boer nou, soos ek sê, die laaste 120 jaar is ons daar. in die So dis omgewing. absoluut in jou bloed. In my bloed, in my alles en ek is in die bietjie in die veebemarkingsbedryf ook al vir die laaste 30 jaar. Ja. So wat ons nou veiling hou en bemarking doen. Maar dit is maar die samehorigheid en Ja. jy weet ons moet Dis die positiewe deel van 'n boerevereniging, dink jy, om daaraan te behoort. Is daai saam wees, ja. saam. Nee, definitief ons is Besluit. saam staan. Hierdie organisering van hierdie bedryf is 'n baie duidelike voorbeeld daarvan. Ons het 'n bevat, ons het beplan en ons het take uitgedeel en elke ou se afdeling gekry en ons het dit om by mekaar sit en ons werk om dinge deur. En dan die voordeel van boerevereniging, die lidmaatskap, organiseren landbou, dit wat die landbougemeenskap en die NLI en die hoofkantoor vir ons bied, is ek dink nie ons kan nie van mekaar af nie. Ons het baie die NLI doen wonderlike werk in ons boeregemeenskap. So ek kan eintlik nie dink dat 'n ou kan boer vandag en nie aan 'n boerevereniging behoort en nie aan 'n streekslandbou nie behoort en nie aan die NLI. Maar dan is jy so op 'n eiland, né? Jy weet nie wat Ja, daar nee, as jy nie deel is nie, ons was nou onlangs by 'n kongres, by 'n NLI-kongres, en as jy kyk wat daar van as georganiseerde landbou gedoen word vir ons boere, is ongelooflik. Iets baie mooi wat jy ook vir my gesê het, is jong boere wat inkom. So met ander woorde, dis nou nie net jy wat soos met 'n hoeveel 100, 200 jaar al boer, maar dat jong boere of jong mense ook besluit ek wil gaan boer. Ja, dis baie belangrik, ons wil mos nou die generasies oordra oordra. Op hierdie stadium is die boeregemeenskap met die uitdagings wat daar is, nie baie aanloklik vir jong boere nie. Maar die NLI het 'n jong boer saamgeslaan, jongboerkomitee, om bietjie die jong boere aan te moedig om te kom by sy pa te kom, deeltyds boer saam met sy pa tot en dit kan sien wat gebeur. Laat ons die goed net hoor. So daar is die jongboerprogram. By ons het ons 'n paar jong manne wat soos my broertjie nou se seun Janeman. Hy gaan nou seker as ek nou mooi tel 1 2 3 4, hy is die 5de generasie wees op dieselfde plaas. So dit is baie belangrik dat daar jy weet ons met die kontinuïteit. En ek kan dink 'n jong mens bring iets anders na die tafel toe, na die boerevereniging toe, na die boerdery. Dis reg. Nee, in ons boerevereniging het ons nou 'n bietjie 'n spasie gehad waar daar nie jong So julle is ook nou op Facebook. Ons is nou 'n bietjie op Facebook, ons is nou nie so geletterd nie, maar die jonger generasie kom in, hulle het nuwe idees, hulle het nuwe energie. Wat so nodig is. Wat so nodig is. Alle energie. Baie. En die manne is vandag, ons het die jong manne daar in die kroeg gepak. Hulle moet vas staan daar. Hulle somme werk ook nog beter. Boesman, ek het so lekker met jou gesels. Ek gaan ons kan nou die kamera stop gaan
ek gou met jou gesels of daar net so klein plekkie is vir my op jou plaas vir 'n aftreehuis. Dankie Boesman. Baie dankie hoor, dit was 'n plesier. Van dese week se veilings lyk dan soos volg. Op 31 Oktober hou Agri 'n veiling op Okahanja, die WLA 'n kleinveeveiling op Rehoboth. Op 1 November het Agri veilings op Grootfontein en Karasburg. Op 2 November het Agri veilings in Windhoek en Mariental en Blouberg op Otjiwarongo. Op 3 November het Agri veilings in Otawie en Gobabis. Van dese week se dagboek vir die landbouer lyk dan soos volg. Vanaf vandag tot en met 4 November is dit die Keetmanshoop Landbou en Toerisme Expo wat op die Keetmanshoop skougronde aangebied word. Ook vandag is dit die 10de nasionale boeraanveiling wat om 6uur by die Agra Bank Windhoek Ring plaasvind. 7 November is dit die Aurora Brown Fee BXB Elite veiling, ook om 1800 uur by Agra in Windhoek. 10 November is dit die Marius of Makka Lourens produksieveiling by die Stampriet Boerevereniging Krale. En 11 November is dit 'n inleidingssessie tot biodinamiese boerdery wat vanaf 8 tot en met 5 op die plaas Kroemhoek buite Windhoek aangebied word. Van dese week se veilings lyk dan soos volg. Op 31 Oktober hou Agri 'n veiling op Okahanja, die WLA 'n kleinveeveiling op Rehoboth. Op 1 November het Agri veilings op Grootfontein en Karasburg. Op 2 November het Agri veilings in Windhoek en Mariental en Blouberg op Otjiwarongo. Op 3 November het Agri veilings in Otawie en Gobabis. Nou ja, die hele November lê voor vir ons, dalk nog nie heeltemal reëntyd nie, maar 'n mens weet nooit. Dankie vir die saamkuier. Volgende week selfde tyd, selfde plek, maak ons weer so. Mooi boer tot dan.